Want ons is dromers en doeners. Kom, vertel jou storie, deel jou beste dag. Ja, ons is dromers en doeners. Ons praat en ons lag en ons kuier saam. Goeiedag dames en here en welkom by seisoen 2. Ons is al in deur 'n hele seisoen van Dromers en Doeners en dit was 'n baie cool journey. Ek sit hier so saam met Jaco. Hoe gaan dit, Jaco? Ja, het gaan fantasties met jou. Ja, great. Kan jy glo ons het 'n seisoen 2 aangepak hierso. Ja, nee wel. Na seisoen 1, ek dink ons het nie 'n keuse gehad nie. Yes, dit het so goed gegaan. Dit het my verbaas. So ja, ons gaan gou so vinnig 'n seisoen 1 recap doen en dan gaan ons julle vertel wat om te verwag vir seisoen 2. Ja. So ek meen ons het met seisoen 1 die video's het so goed gedoen, die streams, die views, daai goeters. Ek meen ons kon nie in seisoen 2 begin nie, nee. Ja, nee, verseker. Ja. Ja, nee, en ek dink ook voor ons nog helfte van die seisoen was het of uitgesaai, begin uitsaai op YouTube, het mense al klaar begin jou kontak en sê, hulle wil ook deel wees. Ja. Mense wat die eerste keer nie beskikbaar was, net gesê, asseblief ek wil inwees. Ja. So ja, ek dink die moeilike tree is in die begin en ons doen al goed. Ja, ek dink definitief so en ek meen dit kan definitief net groei. Ons het die set obviously nou heeltemal anders as in seisoen 1. As julle nou kan onthou, seisoen 1 het baie gitaarspelers gehad. Ons het regtig ouens gehad wat lekker elektriek gespeel het en ouens wat mooi gesing het en Jaco is self 'n drummer en toe ons nou begin dink aan hoe wil ons hê die tweede seisoen se set moet lyk. Toe kom hy op met wat van ons sit die drumkit in die middel met ons logo op die skien daar en toe soos dis 'n great idee. Ja. En nou het ons 'n paar drummers genooi wat vir ons hier lekker geraas gemaak het op die drumkit. Ja. Hoe cool is dit? Ja, ek meen dit is op die einde die belangrikste speler in die band, gewoonlik die drummer. Jy sal so sê, ja. Ja. Maar net jy dink so. Wel, jy kan as die drummer 'n afdag het, dan gaan die hele band so 'n bietjie sleg klink. Bietjie uit tyd speel. So as die gitaarspeler af is, niemand hoor dit in elk geval eintlik. Ja. Jy hoor eintlik maar net die dromme. Ja. En dan die ou wat sing of girl wat sing, hoor jy ook so 'n bietjie, maar dit gaan eintlik maar as jy nou regtig daaraan dink, weet dit gaan eintlik musiek gaan oor dromme. Bands, maar dis eintlik baie waar. Ek weet jy maak nou 'n grappie, maar dit is eintlik waar want dromme is seker die mees prominentste instrument wat jy hoor. Ja. Dis wat die ritme hou. Ja. Slaan alles hierso agter. Ja, dis baie cool. So ek's baie opgewonde, maar Jaco, ek dink ek praat nou onder korreksie, maar ek dink daar's dalk mense wat kyk wat dalk nie weet wie ons is nie. Hulle weet ook nie wie ek is nie, hulle weet nie wie jy is nie. Ja. Ek weet in die episodes sê ek altyd dankie aan Jaco van Connection Studios. Jy besit Connection. Ja. Maar ek dink kom ons vertel soms so kortliks gehou vir bietjie meer vir mense oor ons. Ja. So ek sal sommer by jou begin. Toe ek jou ontmoet het ek gedink, cool, jy's 'n producer want jy het hierdie studio. Ja. Maar toe vind ek nou uit dat jy eintlik 'n meganiese ingenieur is by trade. Ja. Maar wil jy gou so van so vinnig net 'n background gee oor hoe jou liefde vir musiek begin het, want jy speel ook dromme. Waar jy vandaan kom en hoe jy opgeëindig het hier waar jy nou is. Ja, man, die storie het eintlik maar musiekgewys begin op skool wat my pa het altyd saam met sy vriende om die kampvuur gesit en sing met 'n gitaar. En hy kon nie regtig hoor wanneer die chords moet verander nie, so hy het afgekyk by die ander ouens. Ja. Of die boek vir hom gehad, weet, en sê nou moet dit verander. So ek het vir lank gedink ek is nie musikaal nie. Want my pa is nie musikaal nie. En toe het hulle by die ACSV by die skool pauses het ons, ek dink donderdag of iets, het ons gesing. Het praise and worship goed gesing. En het my so lekker gelyk om gitaar te speel. Ja. En ek onthou nou eintlik die storie, want ons het op 'n plaas gebly. En ek het toe nou, my pa het ons elkeen 'n skape gegee. En hy het toe vir my, ek dink ek het
hy het van een gegee en ek het 2 bygekoop. O, En toe, na die eerste lamseisoen, het al 3 my skape tweelinge gehad. Ja. So toe het ek skielik nou 9 skape. ja, Anyway, toe het ek van die skape verkoop of my gitaar gekoop. nice. Dit is nou 'n bietjie de mekaar in my kop hoe presies dit gebeur, maar ek het ook onder andere 'n golfkompetisie gewen waar ek R1000 eerste prys gewen het. Nou Ja. dit was 1993. So toe was R1000 al baie geld en Ja, ek weet die gitaar het 900 en something rand gekos. Anyway, toe begin ek gitaar speel en toe sien ek klavier en ek koop toe vir my 'n keyboard ook met ek weet nie of dit Ja, skaapgeld of golfgeld was nie. met iets. Ja, Maar toe het ek so 'n bietjie dit probeer en eintlik maar gedink hoe kan ek, want ek het dit so begin geniet. Ekskuus, tussenin het ek actually daar by die kerk het 'n oom opgedag met 'n drumstel. ja, En toe ek dit sien, toe is ek soos nee, hierdie is my instrument. Ek love dit. Ja. Weet. Maar so amazing geweest dat dit so 'n klomp goed wat jy slaan en dit wat daar uitkom is 'n groove, jy weet, en Ja. dit was vir my so amazing. So ja, toe het ek basically vasgehak by drumme en toe dog ek maar miskien kan ek dit gaan studeer, jy weet, musiek. Toe se antwoord wat terugkom, wat probeer uitvind, daai was al nie regtig Google nie. ja, So vind maar uit, nee, okay, jy moet graad 7 klavier hê om by Unisa te gaan musiek swat. o, En ek het nie kontak gehad, ek meen, ons is af die plaas, so ja, ek exactly. het nie weet nie van teachers en al die goed nie. Ja, En ek besluit toe nou nee, kom ons sit dit dalk maar op die rak, daai droom, en ons toe het ek eendag actually in die garage gespeel met die grasnyer, ja, met die engine, gestart en stop en ref en stel en ek wel, my pa is 'n siviele ingenieur, so kom ek gaan doen die meganiese kant van ingenieurswese. So ja, toe het ek gaan ingenieurswese swat en terwyl ek daar is, bands gespeel, band gehad, Claim to Fame was dat ons een sang op 5FM gespeel het vir 2 weke. yes. En daai tyd was dit massive geweest. Ja, En so toe het ek na dit 'n vriend van my wat in die band was, Morney, hy het toe Londen toe getrek en ek toe vir 2 jaar Londen toe. Saam met hom toe teruggekom, begin werk as ingenieur en toe na dit begin besighede doen. So dis 'n baie groot deel van my lewe is die besigheidskant van goed. ja, So my pa het byvoorbeeld toe ag klein was man het my geleer swys en dan het ek staners gemaak vir koeldranke wat jy as jy kamp dan druk jy om die grond dan sit jy koeldrank. ja, Het ek dit gemaak en ons het aan die kampwinkel verkoop. o, nice. En toe ons in houtwerke 3 plankies met 'n heffer, 'n vurk en 'n mes en 'n lepel. Ja, Toe sê my pa, hoorie, maar al die kinders moet dit seker hê, so hoekom gaan jy nie kry die jy weet laat die hout sny by 'n hardeware winkel en sê vir die meneer, vir die onderwyser, jy sal alles doen. ja, En ja, so daar's maar klomp sulke entrepreneur goedjies wat by my vasgesit het oor die tyd. Ja, so om nou miskien 'n lang storie kort te maak, my lewe is nou maar 'n mengsel tussen besighede wat ingenieurswese insluit, hoofsaaklik in die mynbedryf. En dan weet ook my passie uitleef in die musiek. met die musiek. Ja. En dan is jy actually nou, ek dink jy's 'n bo-gemiddelde golfer actually ook. Ja, ek het al soms golf gespeel nou een keer en jy het 'n golfkompetisie al gewen. Ek het dit nog nooit gedoen nie. So net jy nog die golf ding ook aan die gang. Ja, dit is maar nog altyd my sport. Ek sê altyd ek is baie bevoorreg want as ek eendag afgetree is, of, ek dink nie daar is 'n ding eintlik soos aftree nie, maar eendag as ek ouer is en ek het nou nie meer nodig om te werk vir 'n inkomste nie, Ja, dan gaan ek golf speel en musiek maak. Dit is my 2 passies. ek die land vol toer net golfbane gaan speel en dan musiek maak on the side. Ja. Ek meen dit klink definitief soos 'n terrible idee. Ja. Nee, 'n great idee. Ja. En dan net so vinnig, kom ons praat net gou oor Connection Studios. Ja. Jy het nou al vir my gesê in julle vorige huis waar jy gebly het, voor jy hier gebou het jy 'n klein studiootjie gehad. Ja. Maar was die droom nog altyd om so 'n tipe spasie te hê? Ja, ek het eintlik maar op universiteit die band wat ons gehad het by Bishop Studios gaan opneem in Boksburg. Okay. John Paul De Stefani was
hy het vir Toms gewerk daai tyd en ek dink daar's baie mense wat hom ken, 'n legendary ou eintlik, maar hy's oorlede 'n paar jaar terug. Okay. En ek het daar verlief geraak op die proses van om 'n musiek te skep. Ja. Jy weet waar jy instap met niks. Jy stap dalk met 'n idee in en jy kom uit met 'n song, weet. Ja. En eers die drome gedoen, dan die basgitaar, dan die gitaar en dan die vocals en soos wat die ding aan gaan groei die ding. So dit is my so amazing om daar te sit en Ja. te hoor hoe hierdie ding groei. En ja, vriend van my Gerry Pansegrou wat laas jaar oorlede is, hy het vir my 2 monitors geleen en 'n M-Box 2. So dis 'n 2-channel interface. Ja. En ek het begin en 'n kopie van Pro Tools. En ja, so toe ek begin speel met dit en ek het aande omgesit, jy weet, en ure gemix en Ja. En ja, so toe ek daar in ons vorige huis het ek maar net 'n studeerkamer gevat, die ingeboude kas, so muur so 'n bietjie by die deure uitgehaal, die muurskyns gebou en 'n ander deur ingebreek Ja. vir 'n vocal booth. Alles nog met die hand gebou. Ek het nou die dag ek sien op Facebook gekyk na Wat sien jy nog dit die was in die kamertjie ingerig soos 'n control room. Ja. Weet met my 2 klein monitor speakertjies. Ja. Ja, so toe ek sien in daai huis dit doen wat ek hier gedoen het, maar daar was nie soveel spasie nie. En toe dink ek net ek gaan heelwel oorkapitaliseer waar ek daar was. En ja, toe sy geleentheid kry om hierdie huis te bou, toe dog ek okay, maar hier pas dit meer in, jy weet, en ek het dit so half slim gedoen dat jy die cinema, gaan enige ou wat 'n huis koop, sal 'n cinema waardeer. Ja. So die kamers wat nou die studio is, sou ek eendag die huis wil verkoop, Ja. gaan miskien 'n cinema wees en die ander kamers kan dit vir iets anders gebruik. 'n Lounge of wat ook al. Ja, so weet ek het met dit ook maar in gedagte gehou, hoe gaan ek nou nie 'n ding bou wat niemand wil koop nie. Ja. Maar ja, as 'n musikant hier instap wat altyd van 'n studio gedroom het, gaan dit natuurlik sy droom ook wees. Ek kan jou sê, jy weet nou natuurlik deur seisoen 1 en met seisoen 2 het ons 'n hele string musikante hier gehad. Ja, Drummers, gitaarspelers, ja. mense wat net sing en ek kan jou nou sê en ewen mense wat glad nie eens in die musiekbedryf betrokke is nie. En die studio blaas hulle weg. Ja. So jy het dit reg gedoen. Jy het dit Ja. gedoen en jy het dit reg gedoen. Ek meen Yes. ek wat 'n ou is wat lief is vir musiek, wat nie veel weet van die gear nie. Ja. Kan net die reaksie op die ouens se gesigte sien en Ja. hoor hoe almal praat en ek meen ja, even Lawrence wat nou in die sound booth sit wat vir ons hier rekord, het ook gesê hierdie is soos dis soos 'n droom om Ja, so 'n plek ja. te hê. So jy het dit reg gedoen en ek dink dis obviously vir my 'n groot eer om saam met jou hierdie te kan doen. Ja. En seker, ja. van die begin af het ek geweet wanneer ek die podcast doen saam met iemand, moet dit die regte plek wees met die regte gehalte. Ja. Want die quality is vir my belangriker as die quantity. Ja. So ja, ons gaan 2, 3, 4, 5 seasons doen. Maak nie saak of jy mense kykie. Die kwaliteit van dit moet Ja. reg wees. So Seker. nee, ek dink jy het dit regtig goed afgepoel en wat vir my interessant is wat ek nou wou sê, maar ek wou jou nie in die rede val nie. Ek som jou op as 'n baie jy's 'n stil ou. Jy's soft spoken, Ja. maar jy het die instrument gekies wat die meeste raas. Ja, ek moet dit bietjie uitbalanseer. Ja, iewers moet dit wat in jou is uitkom. Ja, Jy doen dit deur hier. So as jy kwaad is vir iemand, jy sê dit nie, jy kom al dit uit. Ek het jou obviously nou nog nooit kwaad gesien nie, maar ek weet nie eens hoe is jy as jy kwaad is nie. Ag, ek word net rooier en rooier. Is dit? So jy judge jou mood by jou kleur. Ja. Ek raak 'n perd van 'n ander kleur. 'n Perd van 'n ander kleur, ja. Nee, dis lekker man, ja. Ja, so maar vertel my so 'n bietjie van jou journey. Jy het nou al vir my vertel jy het in die wildtuin gewerk, so wildbewaarder en ek weet jy's 'n fotograaf vir baie goed, 'n videograaf ook. Musiek het vir ons vir my band ook iets gedoen wat great uitgekom het en so ja, wat is jou nutshell storie? Wel, ja, kyk so dis nou nogal 'n hele journey, maar ek dink ek sal maar net begin by die enige swat regtig vir iets nie. Ek was nie in universiteit in ons skool nie, maar ek het as kind groot geword saam met my ouers wat baie wildtuin toe gegaan het. So my liefde vir die natuur kom van daar af. Ons het ook vir baie lank as kind in die Laagveld gebly langs die wildtuin. En toe het ons weggetrek van die wildtuin af en ek het nie so baie blootstelling gekry in die wildtuin nie. Maar die liefde vir natuur het maar daar begin.
En my ma het baie gehou van fotografie. Sy het ook my eerste kamera vir my gekoop, wat so 'n filmkameraatjie was, toe ek dink ek was 11 of 10. Ek kan onthou waar ons was. Ons was actually by Loskopdam vir oor 'n Kersfeesvakansie of 'n jaareindfunksie of iets vir my pa se werk. Toe onthou ek die kameraatjie daar gekry. So ek dink die liefde vir natuur kom van daar af, en die liefde vir fotografie het ek by my ma gekry. En en dit het ek toe nou gekombineer, toe ek nou uit skool uit is en ek kry my eerste kar. Die eerste ding wat ek gedoen het, is ek het 'n naweek Wildtuin toe geboek. Nou 'n klein city golf mission ek Wildtuin toe, ry daar rond, basic kameraatjie gehad, en so het die liefde vir fotografie en die natuur saam gegroei, en ek het toe nou begin wildlife photography doen. En toe nou opgeëindig ook om meer tyd in die wildtuin te spandeer, en toe het ek gedink, wel, jy sien, ek het altyd hierdie ding, ek wil hê mense moet my betaal om te doen waarvoor ek lief is. Dis 'n cool trick om te hê in lewe, toe is ek soos, okay, hoe gaan mense my betaal om meer tyd in die wildtuin te spandeer? Toe sê ek soos, ek moet 'n gids word, so ek word toe nou 'n veldgids, ek swat, en eventually eindig toe op om te kwalifiseer, en ek begin in die wildtuin werk as 'n gids. Werk met mense van reg oor die wêreld. Ek het die opportunity om nader aan diere te kom, wat ek kan afneem. So daar is die twee liefdes vir natuur en fotografie is nou daar. Lekker saam, en ek doen dit vir 'n baie lang tyd. Liefde vir musiek het niemand in my familie is musikaal wat ek van weet nie. Ek weet nie van ooms en tannies of enigiemand wat sing nie. Ek weet nie of my ma of my pa mooi kan sing nie. Ek kan nie eens onthou dat ek al ooit gehoor sing het nie. Ek weet my pa het baie gekaraoke op sy tyd. Maar of hy daarvan gehou. Maar my liefde vir musiek, ek dink ek kom maar net van my blootstelling aan musiek. Die tipe musiek wat ons geluister het in die huis. My pa was great. I love musiek, en ek dink dis maar waar my liefde vir dit vandaan gekom het. En ek wens ek was musikaal, ek wens ek kon gitaar speel of drome, maar eintlik maar gitaar is wat ek dink ek die meeste sou geniet het. En toe, ek dink soos wat die natuurlike way, het ek half bevriend geraak met mense wat in die musiekbedryf betrokke is. Ek het nou nie gaan soek wie is 'n musikant, met wie kan ek vriende raak nie. Dit het half soos op 'n natuurlike manier gebeur, en so het ek meer blootstelling in die musiekindustrie gekry. En ek het altyd hierdie ding gehad waar ek gesê het, ek sal eerder geld spandeer om 'n live show te gaan kyk, voor ek geld sal spandeer om 'n fliek in 'n cinema te kyk. Want ek geniet live entertainment meer, om die talent van mense wat musiek maak te sien. So daai saaitjie begin groei, en ek het meer vriende in die musiekindustrie gekry, en ek het baie goeie vriende geraak met Stian, wat op die podcast was, met Jackie Lou, en Liesel Pieters. Dis regtig die closeste vriende wat ek gemaak het, nog lank voor ek in die musiekindustrie gewerk het. En op 'n stadium, toe moes ek nou die besluit maak, wil ek nog steeds in die wildtuin werk, want dis iets wat 'n ou vir ewig kan doen, en dis in my opinie regtig die lekkerste werk wat daar is. Want jy's elke dag word jy blootgestel aan die wondere van die natuur en God se skepping en hoe alles mooi saamwerk. Maar dis nie sustainable vir 'n jong ou as jy wil trou eendag nie. Tensy jou vrou ook in daai industrie betrokke is. So toe ek het vir Christa ontmoet met wie ek getroud is nou, en ek het net op 'n stadium besef, ek kan nie dit vir ewig doen nie, ek wil 'n career change doen. En sy vra toe vir my, wat gaan jy doen? Ek sê, wel, ek wil hê mense moet my betaal om live shows te kyk. Ook iets wat ek geniet. En sy sê, wel, hoe gaan jy dit doen? Ek sê, wel, my passie is natuurfotografie en musiek. Nou gaan ek die natuur los, ek gaan die fotografie vat, en ek wil live shows afneem. En mense moet my betaal. En dit was nie 'n maklike ding om te doen nie, want mense ken my nie, niemand in die industrie het my geken nie. En ek het maar net plekke begin nader, musiekfeeste begin nader, en in die bos ek het in Nelspruit gebly, van die Laagveld gebly. Nelspruit was die naaste. Ek het hulle genader en gesê, hierdie is wat ek kan doen, ek wil graag julle fees afneem. En hulle was so, okay, cool, jy kan, maar ons het al klaar mense geboek en betaal, so ons het nie vir jou geld nie, maar jy kan dit verniet afneem, en as ons van jou werk hou, dan ons jou volgende jaar boek. Toe neem ek nou daai jaar in die bos af, en ek weet nie of ek het moet sê nie, want ek wil nie dit moet verkeerd voorkom nie, maar ek dink my foto's was beter as
Ja. die actual fotograwe wie hulle betaal het. Mm. En dit het baie aan die feedback wat ek gekry het van hulle af en van almal op sosiale media en goeders was baie goed. Ja. En toe boek hulle my vir die jaar daarna weer. Okay. Maar so het ek ook al meer blootstelling begin kry na daai in die bos en baie plekke het my begin boek. So ek het vir 'n geruime tyd verniet plek goed afgeneem en toe develop die fotografie in die musiekindustrie. En ek kry Ja. blootstelling aan meer musikante. En fotografie het op 'n stadium nie boring geraak nie, maar ek het gevoel as 'n ou met 'n gitaar agter 'n mic stil staan, jy kan net soveel foto's neem, alles lyk dieselfde. Ja. Toe begin ek video's neem van live shows. Ja. En toe begin ek dit ook net daar uitsit en toe vra John Belcher vir my, wil ek nie vir my music video shoot nie. Ek sê, ek kan nie music video's doen nie. Ek weet nie hoe dit werk. Hy sê, nee, jy het klaar die regte kamera, jy sal dit kan doen, ek sal jou wys. Ja. En ek sê, wel, hier is 'n mainstream artist, as ek hierdie opvoeter, kan dit my karier kos. Waar, Die karier wat jy nog nie het nie. presies, ek sukkel nou nog om te recover. Ja, ek meen daai tyd wat jy het nog nie 'n video gemaak nie. Ja, Jy het nie 'n video karier gehad in elk geval om jy op te video bos. karier gehad nie, maar ek wil nou nie dit opvoeter nie, Ja. verstaan jy? Want dit is 'n big deal hierdie. Ja. En hy boek my toe en ek dink nie as ek dit hierdie al uit vir hom gesê nie, maar hy boek my toe en 3 weke later is die shoot. In daai 3 weke doen ek YouTube tutorials en hoe koop 'n gimbal. Ek het nie eens 'n gimbal gehad nie. Ja. Research oor hoe mens music video shoot. Ag, en toe gaan doen ons die music video en hy was happy met dit. Ek cringe as ek dit kyk. Ja. Maar hy het my toe baie goed ondersteun, maar dit was letterlik 2 weke na dit, toe is dit lockdown. Toe mag ons die werkie. Dis ek sê, ek het net begin, nou mag ons die werkie. Langs die rekord na lockdown het ons weer aangegaan. Hy het my baie goed ondersteun, baie begin boek vir music videos. Ek het nog steeds musiekfeeste afgeneem. En ja, dis hoe ek by jou opgeëindig het. Ek moes 'n music video shoot vir 'n kunstenaar. Ek het 'n lekker groot studio gesoek. Ek het op Danny Smoke se Instagram gesien, hulle was hier by Connection saam met Rowan Ash en ek het gedog hierdie is in Nashville. Ek sê hierdie studio is amazing. En toe ek nou begin soek na studios waar ek 'n music video wil shoot, toe kyk ek, toe sien ek, wel julle is actually in Pretoria. Toe kontak ek jou mos nou, Ja. kom deur skiet die musiekvideo en ag ja, van daar af nie lank na dit nie, het ek met jou gepraat oor die podcast idee Yes. en jy het ingestem en hier sit ons nou in seisoen 2. Ja. So dis maar my kort en lank van waar ek begin het Ja. as 'n groot mens tot nou. Ja, ek dink jou storie het 'n baie belangrike principle vir besigheid. En dis wat ek baie vir mense sê as hulle sê hulle wil 'n besigheid begin. So waar begin die besigheid? Waar begin 'n besigheid? Dis by 'n seil. Okay. Nie by die skill nie. As jy iets kan verkoop, kan jy 'n besigheid oopmaak. Okay. Jy kan altyd die skill gaan haal. Dis wat jy gedoen het. Uh, So jy het nie die skill gehad nie. ja. Hy het gesê hier's vir jou 'n seil effektief. Ja. Jy het die seil gemaak en toe gaan kry jy die skill. En baie mense doen dit andersom. Ja. Hulle sê, "Ja, ek kan lekker pannekoeke bak, gaan 'n besigheid oopmaak." O, Pannekoeke is die minste belangrik in daai equation, die belangrikste is die verkope. ja. So as jy iets kan verkoop, kan jy besigheid maak. Ja, En dis eintlik waar mense moet kyk as jy besigheid wil oopmaak. Ja. Weet waar is die sales, waar is die need? Ja. As jy die need verstaan, en dis ook as jy aan iemand iets wil verkoop, moenie vir hom verkoop wat jy wil aan hom verkoop nie. Jy moet eers weet wat hy nodig het. Ja. Jy weet wat hy nodig het, dan kan jy dit verkoop aan hom. Ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Want ek het nie besigheid geswat of enigiets nie. Ja. Soos ek het eendag vir jou gesê, ek het baie idees. Ja. En ek weet wat ek wil doen eendag, maar ek weet nog nie hoe om uit te kom nie. Ja. Maar en ek weet 'n mens kan dit ook nie altyd alleen doen nie. Ja. En ek dink dit is ook half hoe ek op die dromers en doeners naam van die podcast afgekom het, want ek is 'n dromer deur en deur. Maar ek probeer dinge doen om my drome te bereik, want ek glo altyd as jy jou passie volg, sal sukses jou volg. Ja. Nou, ek weet nog nie of ek myself suksesvol kan noem nie, want sukses beteken iets anders vir elke persoon. Ja. Maar al wat ek weet is ek wil nooit in my lewe weer iets doen wat ek nie geniet nie. En ek het nie geweet of ek goed gaan wees, en ek weet nie of ek goed is in om 'n podcast te host nie. Al wat ek weet is ek geniet dit flippend baie. Ja. En ek geniet dit meer as ek gedink het ek doen. Ja. En ja, dis half hoe ons nou maar hier is. Maar dankie vir
vir daai terugvoer van die besigheid beginsel. Ja. Want ek het nie eens aan gedink nie. Ek is net soos ek wil dit doen en mense moet my betaal. Ja. En dis cool. Dis maar cool in 'n manier. Ja, so en ek weet ons gaan probably het season 3 ook doen en ek sien uit na die journey om te groei, jy weet, saam met jou as 'n vernoot in die podcast en ja, ek weet nie eers, ek kan nie wag om te sien waarheen hierdie hele ding gaan nie. En ja, ek dink dit is exciting, jy weet, jy sien 'n prentjie of baie keer sien mense ook nie eens 'n prentjie nie. Jy weet jy weet dis iets daar ver, maar ek weet nie, ek byvoorbeeld, ek het nie 'n vrou waar ek in 5 jaar of wees as ek wil, jy het obviously jou myn goed, jy wil doen waarvoor jy lief is, daai tipe goed. Maar ek is 'n baie groot believer in vat wat jy het, wat dit in jou hand is. ja, Jy weet, wat jou hand vind om te doen. Ek dink dis ook 'n Bybelse beginsel. ja, dis mooi. Doen wat jou hand vind om te doen. Ja, En dan sal dit outomaties gebeur. En dis van Richard Branson se boeke, die groot ding wat ek daar besef het is, as jy doen waarvoor jy lief is, gaan jy lank genoeg ander doen, dat eventually gaan dit 'n sukses wees. ja. Want anders gaan jy opgee. Ek moet vir jou sê, ek dink ek het dit ook in daai boek gelees. Ek het vir 'n klein rukkie vir Virgin Active gewerk. Ek het vir Richard Branson ontmoet actually. Wow. Maar hy het nie geweet wie ek is nie. Hy het net geweet ek werk in een van sy gyms hier so. Ek het in Middelburg by Virgin Active gewerk. Ja. En dit was 2005. Toe was hy in Suid-Afrika en hy het daai tak besoek, daai gym. Kortbroek plakkies, hemp is half oop, lyk of hy op die strand moet wees. Ja. So ou semi-slordige oomie wat eintlik 'n biljoenêr is. 'n Biljoenêr dink ek. Ek is al 'n biljoenêr gewees daai tyd of iets. Maar hy het so klein dun boekie met die naam Screw It, Let's Do It. Ek weet nie of jy daai gelees het nie. Nee, ek het 'n dikke gelees. Ja, nee, dis 'n dun klein A5 boekie wat ons gekry het met jou induction as jy by Virgin Active werk. Jy moet weet waarvoor die brand staan en jy weet wie agter alles is. En ek het nou nog daai boek en daai, ek dink 'n deel van my beginsels van if you follow your passion, success will follow you. Ja. Ek dink dit moet ook uit dit uitgekom het waar ek van dit geleer het. Ja. En ek het op 'n stadium, ek het vir baie mense gewerk voor ek my eie ding begin doen het en daar was net op 'n stadium waar ek besef het, ek wil nooit weer vir iemand werk nie. Dis nie vir my lekker nie. Ja. Ek hou van my eie tyd bestuur en my eie besluite maak en partykeer is dit moeilik want my baas is kwaai met my en hy gee nie vir my verlof nie en antwoord nie my oproepe nie. En ewen vanoggend sê ek vir my pa ek moet hom oor die foon praat want hy vertel my van een van sy baase vir wie hy gewerk het. Nog voor hy maar getroud was. Hy het gesê dis die enigste ou vir wie ek al ooit gewerk het waar hy voel hy was waardeer en sy harde werk was raak gesien. Dat die ou sal hom sommer op 'n Dinsdag na sy kantoor toe roep, sekretaresse vra vir 'n koppie koffie vir my pa en dan sit hulle dan gee vir my 'n koevertjie en dan is dit nou ekstra paar rand. Ja. Dankie vir jou harde werk, ek sien dit raak. Ja. Toe sê ek vir my pa, my baas doen dit nie. Hy het my nog nooit kantoor toe geroep en vir my 'n koevertjie gegee nie. En my sekretaresse maak ook nie vir my koffie nie. Wil jy met 'n bietjie 'n meeting hou en sê myself? Ja. Dis jou bonus. Exactly, nee, ek moet bietjie. Ja, ek my baas wil net die hele tyd golf speel. Of hy sit en chat op. Ja, maar hy vat jy hom altyd saam. Ja, hy vat my saam, maar ek speel nie so goed soos hy nie. En as hy nie golf speel nie, sit hy altyd op 'n bank en praat met iemand. Ja. Jy weet, so ja, maar nee, ek's excited oor dit, maar ek dink ons moet nou op daai segment kom waar ons moet vir mekaar 'n paar grappies hier vertel. Ja, ek het 'n grappie van dit gaan oor konstruksie. O ja. Ja, maar ek werk nog aan hom. Okay. Alright. Ja, nee, as ons so begin. Ek het 'n paar voorberei want ja, hier is dalk 'n gaan sommer mense offend dadelik nou, maar hopelik nie. Waar kry jy 'n hond sonder bene? Nee. Daar waar jy hom laas neergesit het. So die ander wat sê wat het 2 bene en bloei. Nee, ek weet 'n nie. Halwe hond. Halve hond. Hoorie, wat is blou? Wat is blou en ryk soos rooi verf? Ryk soos rooi verf. Ja, ek weet nie. blou verf. Ja, so ek het nou die dag daar sien ek hy het 2 linkerbene. Ja, Hy stap in die skoenwinkel in
Ja. En hy vra, het julle enige flip-flips? Die enige flip-flips. Die ou met die regterbeen het vir flop-flops gesoek. Hoorie. Ek het hom nou hier, want ek het 'n klomp goed neergeskryf. Daar was hier by 'n fabriek nie ver van jou af nie, was al 3 ton hare gesteel by 'n pruikfabriek. Maar die polisie is besig om die area te fynkamp. Ja, dis is die 2 selfone wat getrou het, die ontvangs was amazing. Jy het gehoor van die ou wat gesê het hy's verslaaf aan breekvloed. Ja, maar ek enige tyd Ek stop. enige tyd stop, ja. Ja, my vrou sê altyd ek draai alles in my in my guns. Sê Okay. ek wel, vat dit is 'n kompliment. Ek was by die dokter, toe sê hy vir my ek's besig om doof te word. Maar dit was vir my moeilik om te hoor wat Ja. Ja, ek was by die dokter, toe sê hy vir my ek het 'n verskriklike skaars siekte. Toe sê ek vir hom, wat noem mens dit? Sê hy, nee, wat wil jy dit noem? eerste keer ooit. Weet jy waar koop Pirates daai hoeks op hulle hande, op hulle arms, by die tweedehandse winkel. Ja, ek stap nou die dag by die dokter en hy sê vir my 'n migraine. Ek sê nee, superglue. Dis 'n visual grappie. As jy gehoor het, groot jy weet werk. Laurie, jy moet maar kyk, ek weet nie of jy het gesien dit nie. Ja. Maar hy stap by die dokter en die dokter moet jy 'n migraine. Hy sê nee, superglue. Ag nee. Hoorie, daai ene gaan stiek by my. Nee, ek dink ons moet dit nou daar rap. Maar ek het nou nog 'n paar. Wil jy nou sê jy het nou bys gegee? Is ek nou die Hoorie, wenner van die ronde? Dis te veel. Nee, ons kan nog go. Ek is bang nie. Ek weet net nie of ons al viewers verloor het nie. Ons het dalk nie kinders verloor want hulle rol mos hulle oë vir die grappies. Ja, Dis maar my seentjie wat sê jy snaaks en ek sien snaaks. ja, maar 'n pa sal nooit snaaks wees, hy sê nie. Ek lag, Jaco sê vir my, sy seun David sê om Quentin se grappies is beter. Ja, dis 'n vrek snaaks. Ja, ons luister dit saam en lag hy vir jou en vir myne rol hy se oë. Nee, dis vrek snaaks. Hoor ek het 'n klomp hier gaan neerskryf. Ja, Ja, ek het nou die dag vir 'n onderhoud gegaan as 'n kelner. okay. Toe vra hulle vir my, dink jy is 'n goeie kelner? Ek sê wel, ek dink ek bring baie na die tafel. Ja, bring a lot to the table. My wife, ek gaan hier in Engels sê, my wife said she will leave me unless I stopped making photography puns. So I said, snap out of it, don't be so negative, and let's see how things develop. Nee, ek het nou die dag 'n bietjie rondgevlieg in my vliegtuig. En ek raak toe 'n bietjie verlore en ek roep die beheertoring en ek sê, hoor jy, ek is naby 'n wolk wat soos 'n leeu lyk. Ja? En hulle sê, wees bietjie meer spesifiek. Ek sê, nee, Simba. Hoor jy, dit is so, dit gesê, wat noem jy 'n skaap sonder bene? 'n wolk. Dis nie funny nie, maar daar's actually op TikTok gewees, hy is 'n Namakwa-lander. Hulle noem skape 'n wolkhond. O, 'n wolkhond. en as ek geskeer is? Nee, wel, ek weet nou nie. Hond. Ja, hond. Hoorie, my swaar, hulle kom kuier by ons en hy het 'n klein seentjie. Ek dink hy's nou tussen 2 en 3, sy naam is Tom. Nou hy kuier al by ons, my 2 honde se naam is Jack en Rossie. Ja. Jack sê hy, Jack, maar Rossie kan hy nie sê nie, hy noem hom hond. Hond, kom nie hond, hy noem hom hond. Ja. Sy arme Jack Russell. Ek het nou 'n goeie een hier gesien. Maar as jy nog nie net go for it dan. O, hier sê. Where do rainbows go when they are bad? To prism. It's a light sentence. Ja, nee. Ek het Miskien moet ons nou bes gee. Ja, nee, ek wat sê jy? Miskien? Miskien moet ons bes gee. Bes gee. Ja. Wat beteken dit? Sê opgee. O, opgee. Ja. Daar leer ek nog iets.
Nee, ek het nou genoeg gehad, want ja, ons is al so halfuur in hierso. Maar ja, dankie vir die chat. Ja, dankie. Hoop nie ons het te veel mense nou afgeskrik hiermee nie. Maar ja, ek sien uit na dit en ja, kom ons raak gou hier aan. Ons het ook borge vir hierdie seisoen gekry. Ja. Ons het vir Weller 300, dis nou die hemde wat ons aan het. So baie cool brand. Julle sal sien in die episodes wat ek en Jaco host. Ons dra verskillende t-shirts. So gaan kyk bietjie na weller300.co.za. Baie cool brand, baie mooi hemde en 'n baie mooi betekenis agter die naam van die brand en so aan. So ja, gaan ondersteun hulle, check dit bietjie uit. Dis 'n nuwe maatskappy en ek weet hulle werk in hulle vroue reeks, so daar gaan hemde vir mans en vrouens wees. En ek is seker daar kom nog cool goed van hulle kant af ook, so check dit bietjie uit. En dan ek weet Eldor Foto is aan boord met van die camera gear, so dankie aan Eldor Foto en Eldor Foto Rentals en Moon Studio wat 'n barbershop is hierso in Pretoria Oos. Hulle doen cool, jy weet, barber, baard, wax, allerhande goeder. So as jy 'n plek soek, gaan check aan in Fairy Glen Moon Studios met 'n dubbel N, maar ons sal dit hier op die episode sit. Ja. Maar dit bygesê, jy weet, ons is ook oop vir nog borge, jy weet, veral vir seisoen 3 of even mid-season as al ouens is, maatskappye is wat wil betrokke raak. Ja, reach out. Ja, as my net vir die ans by Weller sê, hulle moet nie die hemde oor die Weber braai stryk nie. Myne, dit is 'n shapey voor. Het hulle jou net oor 'n Weber gestryk? Ja. Oepsie. Ja, maar nee. Daai Weber, jy kan nie braai en stryk op selfde tyd nie, hoor. Nee, ja, so dankie aan ons borge wat ook betrokke is. Ek weet ons maak grappies, maar alle grappies nou bestokkie. Dankie, dit help baie. Ja, It's nice om te collaborate met mense. En dankie aan almal wat kyk en ek hoop julle sien uit na seisoen 2 net so baie soos ons. Daar's baie wat julle kant toe kom. So dankie vir almal wat kyk. Ja. Van jou kant af. Ja, dis dit van my af. Dankie Quentin. Cool. Dankie Jaco, dankie almal en dan episode 1 is binnekort beskikbaar. Want ons is dromers en doeners, kom vertel jou